Nee, kyk, ek weet, nee, kyk, ek weet jy wonder nou, hoe was jou event? Ek weet jy vra ook nou hoe was Wouk se? Die Here was teenwoordig. Die Here was teenwoordig en dis al wat jy moet weet, want jy is al hier besig. Nie besig, besigger, besigste, los die besig is. Vra vir my, ek gaan vir jou eerstehandse goed te gee. Die een ding wat ek verstaan van hierdie event is hierdie ding wat apostel Olifant van der Aar gesê het. Hy sê dat die een ding wat jy moet verstaan is dat niemand hoef op te kyk na jou nie. Maar toe God geloop het en verby die boom gekom het, die wilde vyeboom gekom het, was Saggeus in die boom en het opgekyk na Saggeus en gesê, Saggeus, kom af want ek wil met jou huis wees. Nou soos hy opgekyk het na Saggeus, toe, hey, ek wil hê jy moet vir my hoor, kyk God op na jou. Because hy wil by jou tuis wees, omdat hy verstaan wie jy is. Hy trek jou nie based op wat mense van jou sê nie, maar hy trek jou based op wie hy weet jy is. Because you are part of the DNA of God. You are the blueprint of your family. En hy is die kursbreker van whatever jou generasie vervloek is van. Nou hier is die ding. As God opkyk na jou toe, beteken dit outomaties dat dit wat jy vir God gee, is aanneemlik. Nou baie van julle verstaan nie lekker hoe die dinge werk nie. Nou ek wil vir julle iets sê. Nou as jy onvergewensgesindheid in jou gees het en in jou menswees het, raak jy nogal siek. En sekere dinge kan nie gebeur nie, want dat is onvergewensgesindheid. So jy is nog nie in jou vyeboomseisoen nie, in jou wilde vyeboomseisoen nie. Maar wanneer jy op 'n plek kom waar jy verstaan dat ek moet mense laat gaan en God vertrou met die results van die feit dat ek mense laat gaan deur hulle te vergewe, is dit my seisoen in die wilde vyeboom, en dit gaan dan beteken dat God opkyk na my toe en my gaan God genoeg vind, geseënd genoeg vind, hey, anointed genoeg vind, dat ek die persoon is by wie hy wil tuis wees. My vraag wat ek wil vir wil, wat ek vir u wil vra is, dink jy jy is op 'n regte plek? Dink jy dat jy is op jou seisoen van jou wilde vyeboom, waar God op gaan kyk na jou en sê, ek wil by jou huis tuis wees? Wie is God dan? Anders dan as jy T-shirt wil hê en enige ander variety of items, contact this number 065 825 4953. She will assist you and she will tell you what we have available. Thank you very much. Julle moet 'n geseënde week hê. Wie is God dan?